Goed, so ek het gedink ek moet dalk maar nog 'n voorbeeld van 'n bateverkope oefening doen, want hoe meer mens doen, hoe makliker raak dit. Rekeningkunde is alles oor oefen, oefen, oefen. So ek het nou hier weer 'n heel eenvoudige voorbeeld. In hierdie voorbeeld moet ons met ons saldo's op die 1 Maart, hulle sê vir ons hierdie is te wil handelaars en ons moet net die transaksies gaan aanteken wat volg. En ons het een transaksie wat hierdie jaar gebeur het. Ok, so die eerste ding wat ek doen, voordat ek nou nog gaan lees, ek kan sien daar gaat iets aan met 'n voertuig wat gaan verdwyn, voordat ek enig iets anders doen, trek ek 'n tydlyn. Moenie lui wees nie. Trek jou tydlyn. So ek het my tydlyn getrek, en nou gaan ek begin lees. Ek ruil 'n voertuig vir R30,000 in vir 'n nuwe ene wat R110,000 gekos het. Die oorspronklike kosprys van die ou voertuig was R80,000 en die opgehefte waardevermindering op 1 Maart was R48,000. So, 'n mond vol goed wat gebeur. Ek weet nou, ek raak ontslaaf van een van my bates. En ek het vir julle in die vorige video gewys, dit is dan groen vir my. So ek weet as ek nou gaan bate verkoop hê, het ek in my ticklist nodig. OK? En in my ticklist het ek 4 goed wat ek graag gaan soek. En weer eens net die rede hoekom ek het so onder mekaar neerskryf is, wanneer ons gaan begin kyk na finansiële state, gaan jy nie net een transaksie hê nie. Jy gaan die hele lys van aansuiwerings hê en ek wil nie die hele tyd gaan soek waar my inligting is en weer lees en oorlees en verkeerd lees en nie. Hierdie is net eenvoudig en dan kan ek elke keer hierna toe gaan en ek hoef nie weer te gaan lees al daai goeders daarbo nie. So die eerste ding wat ek in my ticklist nodig het is die kosprys. Nou gaan scan ek nou maar en lees weer blablabla een vir die oorspronklike kosprys van die ou voertuig was R80,000. So ek weet ek moet R80,000 daar neerskryf. Dan soek ek die opgehefte waardevermindering op die 1 Maart. Opgehefte waardevermindering op 1 Maart 2017, daar gee hulle hom vir my. Weer eens, as hulle hom nie vir jou gee nie, dan het jy 'n langer en 'n meer tydlyn nodig, want dan moet jy terug gaan way back to the beginning en eers al die waardeverminderings gaan uitwerk totdat ons daar kom. OK. Wanneer ek hierdie ding verkoop op die 31 Augustus. So ek het met die kar rondgery tot aan die einde Augustus. En weet jy nou of jy omtrent nie eers te tel nie, maar nou kan ons sien dit was 6 maande. Waardevermindering op hierdie stadium nou moet bereken word teen verminderde saldo metode. En nou is dit so lekker want alles is hier by my in my ticklist. Kosprys minus die opgehoopte waardevermindering van daardie spesifieke bate en ek het hom in hierdie jaar gehad vir 6 van die 12 maande. As ek dit alles uitwerk, kry ek R3,200. En dan volg ek my routine. Die volgende ding wat ek doen is, ek trek 'n blokkie om al my waardeverminderings en ek gaan die 3,200 en die 48,000 by mekaar tel en dan kry ek 51,200. As ek klaar is met dit, gaan ek gaga die draawaarde uitwerk. Hoe werk ons draawaarde op 'n bate uit? Kosprys van 80,000 minus die opgehoopte waardevermindering en dan kry ek 28,800 as die draawaarde. OK. En dan die laaste ding wat ek nodig het is die verkoopprys. Nou met 'n inruiling is dit nie altyd baie keer raak mens maar 'n bietjie de mekaar. So dit sê daar ek ruil 'n ou voertuig vir 30,000 in. Ek gee die ouwe en ek kry 30,000. So my verkoopprys is dan 30,000. En as ek dan nou hier gaan kyk na my hele storie, die draawaarde is kleiner as die verkoopprys, of in ander woorde, die verkoopprys is meer as die waarde, wat beteken, ek maak 'n wins. En die winsbedrag is R1,200.
Ok. En daar het ek nou weer alles gedoen met die bate wat ek verkoop. En nou gaan ek alles invul in my T-rekening. Onthou, ek gaan die kosprys invul. Dan gaan ek die klein stukkie waardevermindering invul en al die waardevermindering uithaal. Hierdie enetjie is net daar om jou te gehelp het, veral nou toe jy moes gaan waardevermindering uitwerk het. Ok, so kom ons begin met die kosprys, dis 80.000. So as ek na my T-rekeninge toe gaan, ek het verkoop op die 31ste Augustus. So ek moet dit gaan uithaal. 80.000. En as my voertuigrekening minder raak met 80.000, dan gaan ek hom hier inskryf in my bateverkooperekening. Ok. Dan gaan ek die klein stukkie waardevermindering aandui, want ek het mos nou eers met die voertuig gery, dis R3200, en dan gaan ek alles uithaal vir bateverkope. Kom ons kyk net weer, laat ons seker maak van al die bedrae. Die klein stukkie wat ek gaan invul is die R3200 om te wys, ek het nou eers bietjie met die kar gery, en dan wil ek alles uithaal wat die 51.200 is. En dit kom dan hier. Hele ding uitskryf, nê, opgehoopte waardevermindering, al die woorde uitskryf, geen shortcuts, nê. En dan die verkoopprys. Die verkoopprys is 30.000 en as jy onthou uit my vorige video uit, het ek vir jou die 4 opsies gegee. Hierdie voertuig is ingeruil, ruil 'n voertuig in. So as hy ingeruil word, dan skryf ek krediteure kontrole. En dan moet ek nou net gaan kyk en as ek nou baie mooi gaan kyk hier in my sommetjies doen, dis daarin nie te moeilik nie. Moet my bateverkooperekening balanseer. Albei kante moet dieselfde wees. So hierso het ek 81.200 en aan die debietkant het ek net 80.000. So my balanseer syfer is dan 1.200 en soos ek vir julle in my tieklist ook gewys het, dit is 'n wins met verkoop van bate. Hoekom is dit 'n wins? As hy hierso aan die debiet kan staan en ek sou vir hom 'n rekening trek, moet hy kredietkant toe gaan. En as hy na die kredietkant toe gaan, dan, soos ek vir julle hier gewys het in 'n vorige oefening, as hy aan die kredietkant moet staan, so hy was hier aan die debietkant, daar krediet, dan is dit 'n inkomste. Beteken wins. Ok. En dit is bateverkope. Nou moet ek net weer eens die oefening klaar maak. So as ek nou terug gaan na my story toe wat hulle hier vir my gee, met 'n inruiling beteken dit ek ruil 'n ouwe in, dit was die groene, en op daai selfde dag kry ek 'n splinter nuwe ene. En daai nuwe ene is dan in my boeke tot die einde van die jaar toe. En daai nuwe een se koste is 110.000. So, die eerste ding wat ek dan nou gou gaan doen in my voertuigrekening, is om op daai selfde dag, onthou dis krediteure kontrole, die nuwe een te gaan invul. OK, daar is die nuwe ene. Dan moet ek nou waardevermindering op hom gaan uitwerk. Ek gaan dit nou sommer hier onder doen, hier is spasie. So, dis my nuwe karretjie wat ek gekry het. 110.000 is die kosprys. Ek het nog niks waardevermindering om af te trek nie, want hy is splinter nuut. Maal met 20% en hy is in my boeke vir 6 maande. En dan kry ek 11.000. OK. En nou, ek het, as ons nou weer terug gaan hierso, 'n saldo vir voertuie van 240.000. Wat beteken ek het baie karre gehad hierdie jaar. Ek het een kar verkoop en sy waarde was 80.000.
So as ek gaan kyk na die volledige saldo van my voertuie, het ek 80.000 verkoop, wat beteken, daar was ten minste nog een kar oor, wat 160.000 rand waard is. En soos in my vorige video, moet ek dan waardevermindering gaan uitwerk op daai bate wat ek nie verkoop het nie. Ok, en sy kosprys is 160.000. Maar nou het ek 'n probleem, want ons moet waardevermindering uitwerk op verminderde saldo metode, en dit beteken ek het opgehoopte waardevermindering nodig om af te trek. En dis nou maar hoekom ek my ticklist en al hierdie goedertjies so doen, die mense dink ek is weird. Ek weet, ek het 80.000 verkoop, en ek weet, die waardevermindering aan die begin van die jaar, wat deel is van die begin saldo, vir my groene is 48.000. So as die groene wat daar binne sit 48.000 is, dan kan ek die verskil uitwerk, dan is die blauwe se waardevermindering 37.000. Ek praat van, jy moet die saldo's split. Jy moet het split in die een wat jy verkoop het, die groene, en wat bly oor, die blauwe. En as ons nou ongelukkig werk met verminderde saldo, dan moet jy die opgehoopte waardevermindering ook split. Die 48.000, het hulle hier baie duidelik ons gesê, was deel van die groene, so uit die 85 uit bly daar 37 oor, en dit is dan die blauwe sin. Ek het dit nodig, want ons is besig met verminderde saldo. Die blou karretjie was in my boeke vir die hele jaar. Ek het hom nooit verkoop nie, ek het net die groene verkoop. So as hy in my boeke is vir die hele jaar, dan moet ek waardevermindering uitwerk op hom, want ek het met hom rondgery. Sy waarde moet nou verminder. En al wat ek dan doen, is ek tel die twee by mekaar. En dit is dan my volledige waardevermindering vir die jaar. En dit gaan ons dan nou invul in my T-rekening aan die einde van die jaar, laaste dag van my jaar is die 28ste Februarie, waardevermindering 35.600. En ek moet maar net hierdie rekening saldeer. As hy klaar gesaldeer is, saldeer ek vir voertuie, en dan is my hele oefening klaar. Kom, ons tel net alles by mekaar. Kry ek hier so 1, 2, 3, 800. Dan minus ek die 51.200. Dan kry ek 72.600 as my saldo. Februarie die 28ste. En dan gaan ons hom op die 1 maart weer afbring. 600. Ok. En dan saldeer ek maar net hierdie rekening ook. Trek, tel die kant op wat die grootste is. Dis die debietkant. So, 1 en 0 geef vir my 350.000. En dan moet ek die 80.000 maar net aftrek vir my saldo, en dan kry ek 270.000 as my saldo. Einde van die jaar, wat die 28ste Februarie is, en dan bring ek hom op die 1ste maart af. Ek het nou meer gefokus op die bedrag en, jy weet mos nou, jy moet mos by jou saldo's gaan skryf vir my oorgedra en afgebring. Ok, en afhangende van hoe streng jou juffrou in die klas is, moet jy mos nou by al hierdie goed hulle joernaalverwysings gaan inskryf. Ek fokus nie daar op nie, want dit is iets wat jy uit jou kop uit maar net moet leer. Ek wil vir jou wys, hoe skryf jy alles in? Waar kry jy jou inligting? As jy al jou berekeninge gedoen het, hoe sit jy jou berekeninge in jou algemene grootboek?